Goeiedag. Vandag Dinsdag 23 Julie, baie welkom op by vandag se klankoordenking in ons reeks dan oor die lewe van ons Here Jesus hier op aarde. Ons het verlede week begin met die eintlik ongeldige vraag: waar is die begin van ons Here Jesus? En uit die skrif van belydenis hou ons onteenseglik daarin vas. Ons Here Jesus het nie 'n begin en 'n einde nie. Hy is die begin, hy is die einde, hy is die eerste, hy is die laaste, hy is die Alfa en Omega, hy is die ewige, ook binne die goddelike drie-eenheid. Na sy godheid, ewig. En tog na sy mensheid, was daar 'n bepaalde dag en 'n uur en 'n minuut wat hy mens geword het. Sy menswording word in die Ou Testament vir ons beloof in die sogenaamde moederbelofte, direk na die sondeval, waar God die Vader dan aan die slang gesê het, daar gaan iemand kom wat jou kop vermorsel. En vir Adam en Eva was dit natuurlik blye boodskap, hulle wat in sonde geval het, hulle wat verlore is, daar gaan 'n verlosser kom om hulle ook van hulle sondes te verlos. En ons het verlede week het ons dan ook genoem, daar is verskillende lyne wat ons kan identifiseer waardeur ons Here dan ook hierdie Ou Testamentiese belofte uiteindelik in Christus vervul het. En die eerste lyn was dan die van die geslagslyn van ons Here Jesus, van Adam af oor Abraham met wie ons Here 'n verbond gesluit het, oor Dawid met wie hy hierdie verbond ook weer bevestig het, deur die ballingskap heen, tot met die geboorte van ons Here Jesus. Wat God beloof het, staan vas. En so ook, as ons vandag dan nou gaan fokus op enkele grepe in die geskiedenis, wat heen gewys het na ons Here Jesus, vanuit die Ou Testament na die Nuwe Testament. Daar is baie, moet ons sê, en ons kan onmoontlik almal noem, en baie is nie so duidelik nie, maar ons gaan op enkeles uitlig. Die eerste kan ons sekerlik sê, Genesis 22, daar waar Abraham die opdrag kry om Isak te gaan offer, en waar ons Here God self 'n plaasvervangende offer gee. Dit is natuurlik 'n direkte heenwysing na ons Here Jesus, wat die offer in ons plek is. Hy is die plaasvervangende offer in ons plek. In Exodus 3 vind ons die bekende gedeelte van hoe God homself aan Moses bekend gemaak in die brandende bos. En daarna die woorde, ek is wat ek is. In die Nuwe Testament is hierdie die woorde wat ons Here Jesus gebruik om homself mee bekend te maak. Die ek is uitsprake, in Grieks dan die ego eimi uitsprake. Ek is stromende lewende water, ek is die lewe, ek is die lig en al die ander. In Exodus 12 vind ons die instelling van die Paasfees. En ons almal ken die geskiedenis ook, voordat die Israeliete uit Egipte weggetrek het, die aand voor die 10de plaag, het hulle die opdrag gekry om 'n paaslam te slag. En die bloed van daardie lam moes dan op 'n hisoptakkie aan die deurkosyne van die Israeliete geverf word. En soos wat die doodsengel verbygekom het hy dan hierdie wonings waar die offerbloed letterlik dan ook gesmeer was, verbygegaan. En so wys dit direk heen na ons Here Jesus. Hy is die paaslam wat vir ons sondes geslag is. In Exodus 14 vind ons die Rooi See gebeure, hoe God deur die Rooi See heen wat oopgegaan het, sy volk droogvoets deurgelei het. En in die doopsformulier belei ons, dit is 'n direkte heenwysing na die doop wat dan ook direk heenwys na ons Here Jesus, sy liggaam, sy bloed. In Exodus 17 is die gedeelte van die water
uit die rots. Is ook daar in Numeri 20 opgeteken. En in 1 Korintiërs 10 vers 3 en 4 word ons Here Jesus die rots genoem. En so wys hierdie rotsgebeure van Exodus 17 dan ook direk na ons Here Jesus. In Numeri 21 vind ons die koperslang, die hartseer van die volk wat in die diepte van sonde geval het toe hulle vir hulle self 'n goue kalf laat maak het en dan ons Here se straf daarop en hoe Moses uiteindelik die opdrag kry om 'n koperslang op 'n paal, letterlik sekere kruis, te hang en almal wat opkyk na hierdie slang sal gered word. Hierdie is 'n direkte heenwysing na ons Here Jesus. In Rut lees ons weer van Boas. Boas en Rut. Boas wat uiteindelik uitgewys is as Rut se losser. Anders die een wat hom oor haar moet ontferm en die een wat haar letterlik verlosser is in haar moeilike omstandighede. En in die Nuwe Testament, ons Here Christus is die, natuurlik met 'n hoofletter, die losser. Hy is ons verlosser uit die mag van Satan. In 2 Konings 2 lees ons hoe Elia in die hemel opgeneem is. En hierdie is natuurlik 'n direkte heenwysing na ons Here Jesus wat ook in die hemel opgeneem is. In Daniël 2 vind ons Nebukadneser, 'n heidense koning, wat 'n droom ontvang het van ons Here. Daardie bekende droom van die groot beeld, die beeld van kop regdeur van verskillende materiale tot die voete van yster en klei. En dan in sy droom sien hy 'n klip wat sonder enige mense toe doen losruk. En hierdie klip vermorsel hierdie hele beeld. Daarin 'n heenwysing na ons Here Jesus se ewige koningskap. Hy heers oor alles en almal, oor die magtigste rykke wat daar ook kan wees. Ons kan ook gaan na Jona. Jona wat in Jona 2 3 dae, 3 nagte in die visse maag was en hoe ons God hom daardeur gered het. En in Matteus 12 verwys ons Here Jesus direk self na hierdie wonder en hy maak dit op homself van toepassing. Soos wat Jona 3 dae, 3 nagte in die visse maag was, so sal hy self ook dan die bekende 3 dae, 3 nagte in die graf moet wees. Hierdie is enkele heenwysings uit geskiedenisgrepe in die Ou Testament wat direk heenwys dan na ons Here Jesus. En daarom sien ons dan ook die vervulling van wat God beloof het, staan vas. Ook in hierdie gedagtes, Here, en in hierdie grepe uit duisende jare, kan ons nie anders as om te bely, U is die lewende God. U is getrou. Wat U beloof het, Here, dit staan vas. En dankie dat ons ook in ons daaglikse lewe U steeds kan vertrou as ons Here. Wat U beloof teenoor ons staan vas. En die kosbaarste van wat U beloof het, is verlossing in Jesus Christus. Ons loof en prys U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Seën vir jou.